Enige storie, het oom Skalk Lourens gesê, oor die halfrooiblom, die salonsroos, moet 'n ou storie wees. Dit is 'n blom wat 'n meisie in Marokko in haar hare steek om vrees te lok. Tevens is dit die blom wat ons in Marokko gewoonlik op 'n graf sit. Party onnadenkende mense sê partymal dat my stories onbevredigend is, omdat daar geaksie in hulle is nie. Ander kritici gaan nog verder en sê dat hulle al my stories al van tevore gehoor het, jare gelede. Hulle weet nie presies wanneer of waar nie, maar hulle weet dit is nie oorspronklike stories nie. Baie keer het ek dit gehoor, en dit is heeltemal verstaanbaar, want ek ken werklik geen nuwe stories nie. Maar dis snaaks dat dieselfde kritici 10 of 12 jaar later kom, en vir my vra om weer 'n storie te vertel. En dan sê hulle dat hulle in die tussentyd geleer het, dat 'n storie beter word met die jare. In alle geval, ek het tot die slotsom gekom dat dit met 'n ou storie gaan soos met 'n ou leekie. Mense word baie gou moeg van 'n nuwe leekie. Dit herinner my aan die tyd toe Marie de Pré teruggekom het nadat haar ouers haar oorsee gestuur het om te leer sing. Hulle het diamante op hul plaas gevind, en Marie se onderwyseres het gesê sy het 'n baie mooi sangstem. En toe Marie van Europa af terugkom, omdat diamantproduksie onverwags gedaan geraak het, was ons onderkant die dwaarsberge begeerig om haar te hoor sing. Daar was 'n groot gehoor die aan toe Marie 'n konsert in die skoolgebou gee. Sy het gesing wat sy Italiaanse opera genoem het. En in die begin het die konsert nie te goed gegaan nie. Ons het daardie nuwe Italiaanse liedere nie baie waardeer nie. Een het gegaan oor die naderende sonsopkoms, 'n ander oor vaarwel beminne, en nog 'n ander oor een wat onder iemand se venster staan. Tenminste, dit is wat Marie se ma gesê het. Sy was van die Kaap, en het op die Wellingtonse seminarie skool gegaan. Daar was ook 'n lied oor moederkyk die trane. Die Hollandse skoolmeester het my die betekenis daarvan verduidelik. Maar ek weet nie of dit Marie se wa was, wat daarmee bedoel is nie. Nie dat ons die leekies van Marie de Pré gehaat het nie, alleen maar, dit het ons onaangeroer gelaat. Toe Marie na die pouse weer op die laadplatform stap, voor die swartbord waar die onderwyseres op skool daar somme opskrywe, staan Philippus Bontheis op, 'n boer wat heelpad van niet verdien gekom het om die konsert by te woon, en gaan staan langs Marie de Pré. Hy was baie groot en breed, so dat het gelyk het, asof hy half voor haar staan. Philippus sê toe, hy is net maar 'n eenvoudige doppe. Ons het hom almal toegejuig. En sy oupa was ook net maar net 'n doppe, vervolg hy, 'n man wat sy pyp en tabaksak met 'n lyn aan sy broeksak vasgemaak het. Toe was daar nog leider aan geklap. Philippus sê verder dat hy baie meer van die ou leekies hou. Die nuwerwitse leekies van lag omdat iemand jou clown gesteel het, kan hulle almal maar hou. Daaruit het ons verstaan dat Marie se ma al fluisterend vir Philippus Bontheis die betekenis van Marie se leekies duidelik gemaak het. Toe ons weer kyk, sing almal die skoolkamer saam met Philippus Bontheis wat die maat slaan, my oupa was 'n doppe en 'n doppe was hy. Wonderlik hoe hartroerend daar die ou leekie in die nag onder die skoolkamer se rietdak geklink het. Marie het enigszins konfuus rondgekyk, want dit was mos haar konsert. Maar sy het nie te min saamgesing, en ook nie in Italiaans nie. Daarna het ons baie leekies gesing, almal ouderwetse leekies. Die valhare en die blou oge, en daar waar die son en die maan ondergaan, en vat jou goed en trek vir ere, en met my rooi rok voor jou deur. Dit was regtig mooi. Tot laat in die nag het ons gesing.